lekker en open tonight when yokant weer drie vir vandag natuurlik baie like na vla gome of okay, nee ek hierdink miskien sy maar nee ek is nie daai uh, tipe mens nie anyway laat ons dit dan net daar los en dan vat ons hom maar vas as ons aangaan vandag natuurlik sal my volgende in die atisie so Jacques Groenewald van Haarkort dan goeiemôre Jacques hoop dit gaan goed met jou Mora man, I feel like a man. <laughs> mora Pieter, mora luisteraars, ek yes, sê so ek stap hieso in. Hierdie man is besig om te diskou hieso jong. Die man dans verskriklik verdoet. Ek weet net hy oefen dalk vir iets of iets waarvan ek nie weet nie. Ons sal maar daai los vir 'n verrassing. Yeah. So <laughs> ja, baie dankie, baie lekker om hier te wees. Laat die, die sonnetjie skyn lekker buite. Alho sê môre gaan dit weer storms kry, so ek probeer nou net so Pieter gesê, ek probeer al my my uh buiteaktiwiteite vandag klaarmaak en as ons al is maar môre weer 'n bietjie op die rekenaar opreit. As hy nee, dan is die saak reg. Jacques, vertel hom vir ons 'n bietjie hoe het dinge geloop hierdie laaste week? Hoe hoe dinge verander daar enigiets verander in die, in, die, in die markte tans op die oomblik bevind jy enigiets sê dit mense nou begin meer uit lockdown uitkom uh, laat dit weet of uh, die beperkings nou 'n bietjie verlig is is daar 'n verskil in uh, hoe dit was ek wou net sê 'n maand terug teenoor nou uh, wat gaan wat gaan aan daar by julle vertuiglik bietjie meer vir ons luisteraars wat hoe loop die dinge nou by hardcore op die oomblik kyk op wat definitief gebeur as die agente wat voorraad het wat dit nou nie uitverkoop het soos ek nie hulle hardloop heeltyd met mense so Dit is definitief nie 'n kwessie van dat randie kopers, as hierdie kopers is definitief daar. So die die feit dat die rentekos nou la die laagste is in 50 jaar het 'n impak. So daar is mense wat nooit voorheen kon gekoop het nie, hulle kan nou koop. Ek dink ek het dit al voorheen gesê, maar vir die ouens wat dit nog nie gehoor het nie, op 'n miljoen rand maak die verskil op die koers waar hy nou is R2000 per maand. So jy kry letterlike ou wat nie kon gekoop het nie wat ehm um, nou in die mark is. So wat gebeur dit is ons het nou die by die kantore as jy mense alles aan die gang is maar dis ek was verlede week se so twee keer gegaan daar. Dit is nog volks vreemd vir my wil ek nou amper sê want jy kom maar in en dan is dit 'n hele ding wat ons moet doen. Ons is nogal baie streng om dit goed te doen want die probleem is, is as hulle as jy verkeerde mense daar inslap en dit lyk like vir my hulle doen dit nou by hulle doen dit nou al by van die besighede doen en jou goed is nie 'n pretjie dan maak hulle dit net eenvoudig toe. Dit is nou daai kans wil ons natuurlik nou gladief vat. He. Ja nee, ek kan ek kan dit goed glo. Net gou vinnig hier so loer ek sien hy's alreeds 'n paar boodskappe deurkom op ons Facebook Live. So is jou Facebook Live ingeskakel. Goeiemôre. Dit is natuurlik lekker om saam met jou te kuier. Luset eh uh, Benzin sê hallo hallo, ek groet hele almal op 'n lekker Woensdag. Bly om te hoor, jy is ingeskakel. Selfs Rean by sê net lekker. Antonet myntjie sê môre môre. Han Johnson, my pa adai. Hy sê môre môre, jy's lekker om te sien. En dan Bola Olivier sê help my asseblief, waar kry ek Crowns in Durban? Ehm um, ek is nie seker oor daai enie nie ons gaan maar ons kyk maar wat wat kan ons doen daamtrend en uh, man danste werk sê ook môre môre Jacques ehm intussen uit eiendomsgewys vind jy meer mense sit nou deesdae eiendom op die mark dink jy dis of of is dit nog te vroeg dink jy mense hou maar nog vas as hulle kan ehm um, wat is die algemene gevoel daar buite wat wat mense wat heidaglik nou eiendom besit wat wat dink jy is die huidige gevoel daar buite Ja, dit is nou nog of vir my, ek sal net sê komer wekkendie, maar ek is verbaas. Ek dink ons mense is noger nou in 'n bietjie van 'n ek weet ek, ek sal wel, ons noem dit gewoonlik denial. So wat ek daagliks hoor wat ou nie wil hoor nie. 'n Mens wil nie die ding negatief maak nie, maar as realiteit is, daar is net mense wat left, right en centerwerke verloor en dan hoor ek nou weer, ek het nou weer gehoor ehm um, as nou weer op 'n reddingsding uitgegooi vir die Etkon groep. So dit lyk like my alleshou 22000 mense afgedank het in Suid-Afrika. So dit lyk like my hulle het nou reddingsboei of uh, 'n nee, nie reddingsboei wat toe mee daai die 'n uh, uh, so uh, verligtingspakket. Ja, daai ding wat wat hulle kry wat nou vir hulle kan laat hulle nou nie dit mos nou Edgars en Jet en FTV nog almal onder raai val nie. <coughs> laat hulle nie gaan toemaak nie. Maar saam met dit is daar ander mense wat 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 definitief alle werke verloor het. So ek weet nie of die ouens nou gaan kyk hoe lank ek dink wat baie van die mense doen is omdat dit nog COVID is onder 'n lockdown 3. Um voel die mense so half maar hulle hoef niks te doen nie. Ek weet nie. Ek dink dis 'n idee wat ek kry en ons het almal ons ons verwag dit nog steeds. Ek dink dit dit gaan 'n bietjie langer vat soos wat die Cape Townians maar doen. Hulle hulle vat 'n bietjie langer om te reageer as ander mense uh dis sou nou maar 'n feit ons weet dit al al die jare so. So ra gaan definitief soos wat ons nou al gepraat het en ek het verlede Vrydag het ons 'n um, baie interessante webinar gehad met mense van Netbank en daar het, een van die dames daar het gepraat. En toe sê sy ja is is eintlik 'n bietjie kommerwekkend om te sien wat nou aangaan want dit is asof 'n lockdown verby is. En toe sê sy vir my of toe sy al hele sessie daar gehad, hulle het dit gister eers vir my gestuur en ek gaan dit post op my Facebook. Dus se sien die mense besef nie dat hierdie ding is nog steeds net jy moet in die oggende werk toe gaan jy moet die essentials kan gaan koop en jy moet jou alie by die huis skry. Dit is nie nou tyd vir om by pallet te gaan party en hierdie ding want die ding is nou lankie verby nie. Nou dit maak dan nie saak rondom dit hier. Die feit van die saak is ons het definitief verwag gaan nou al baie meer huise op die mark kom. So dis of ek kan maar kyk ek kan baie goed nou mense Elke mens verskil. So elke ou het sy eie redes. Daar's mense wat net gaan sê maar hy gaan nie as hy nie weet hoe dit werk en hoe ons dit doen nie, voel hy maar jy jy stel sy familie in gevaar as jy nou as hulle sê hy nou is in die mark moet sit. Want jy wil daar kom. Dalk is jy die wieder, jy wil daar kom en sy huis kom ly s, dan wil jy nog mense bring. En ek dink tot die mense verstaan dat dit is heeltemal 'n nuwe manier van eenoem nou werk gaan dit maar gaan dit nog 'n rukkie vat as hulle dit besef dat luisterie dis heeltemal anders dit gaan nooit weer dieselfde wees nie vir 'n paar jaar glo ek gaan dit dieselfde wees nie dan dink ek gaan hulle besef maar okay hulle moet begin die eerste stappe as hulle moet 'n wardership hulle eie hom kry hulle moet hulle in die mark kry ja dit is omtrent die die enigste manier om dit dan te doen ja, so ja maar die banke 3 maande ek het nou agtergekom soos ek met die mense praat hulle het nie 3 maande holiday gegee nê maar die holiday is nou klaar So nou want die banke moet ook hulle kan nie net onbepaald mense nie laat betaal nie so hulle gaan nou terug so ouens wat sy werk verloor het gaan hulle verwag maar as hy nie sy sy huis op 'n manier kan hou nie moet hy verkoop Ja, dis nog skrikwekkend want ek het nou ver oggend 'n artikel gelees op uh, News24 waar hulle nou al sê dat omtrent 'n derde van die land se burgers is heuldiglik werkloos. Ja. Dit is nou al 'n derde van die land. Dis die hoogste wat dit was en ek weet nie hoeveel nou ek dink nog ooit. So, jy weet dit is dit is skrikwekkend in die sin dat ons sit met 'n probleem dat werk het nou gegaan. Um en dit is soos jy sê mense leef nou in denial, nie langs die Nile nie, want ons is nie in daai land nie, maar ja, dit is soos jy sê. Maar ja, kom ons gaan uh, eers 'n bietjie terug musiek toe en dan ek gaan vir julle as luisteraars daar buite en natuurlik jy op 'n Facebook live wat saamkeer. Stuur vir ons 'n lekker vragie daar vir Jacques Groenewald as jy enigiets wil weet rakende enigiets oor eiendom. Jy kan natuurlik jou uh, jou vragies aanstuur. Stuur dit op 'n WhatsApp 066 594 4248. Of jy kan natuurlik uh, dit vir my doen op Facebook Live, dan kan ons dit daarsover vir jou um natuurlik ook uh, vir vir Jacques vra en dan kan hy vir jou antwoord gee. Right, dan laat ek nie vergeet nie, da dit is Woensdag, so ons doen vandag weer ons kopkrapper, die oggend op skop kopkrapper. Jy's dan 'n kans om 'n uh, baie lekker pakkie om ek wat aan mekaar gesit is vir jou, natuurlik deur 'n Team Groenewald of deur Jacques Groenewald van Harcourts en uh, jou kopkrapper is vandag. Ek raak aan die aarde, maar ek raak ook aan die lug, maar as ek aan jou raak Kan jy moontlik doodgaan? Wat is ek? So as jy weet wat die antwoord is, stuur dit vir my op WhatsApp of jy kan dit vir my stuur op uh Facebook Live. Die persoon wat dit eerste reg raai, kry natuurlik daai pakkie. Ek gaan dit weer vir jou gee. Ek raak in die aarde en ek raak in die lug, maar as ek aan jou raak, kan jy moontlik doodgaan. Wat is ek? As so jy weet wat die antwoord is, stuur dit vir my nou 065944448 of op Facebook Live. Right, hier's 'n bietjie Yakkilou. Ons luister na die radio. Of dan kan ons lekker saam met Jock van Walt en van Harcourts dan onthou as jy enige vraaggies het rondom natuurlik die eiendomsmark hier so maak. Vertel gerus vir ons Jock wat gaan aan by die akte kantore dinge al daar verbeter? Is die toue nog so lank of wat vertel gerus vir ons 'n bietjie wat gaan daarin? Ehm um, ja, hulle het hulle moeste nou maar gegaan het en weer eens die uiterste gedoen het soos baie van die besighede nou maar doen want dit lyk my dis nou maar die uit, enigste uitweg. So die ouens het maar 'n half bevel gekry uh ons het op verlof gekry wat sê hulle moet onmiddellik so vinnig as moontlik verlede week moes hulle oopmaak en met volle kapasiteit wat hulle toegelaat word om te doen en so vinnig as moontlik wil hulle met hulle die backlog wat 11000 was wat nou verlede week 14000 was met hulle op datum kry. So hulle moet of gaan ek het nie die hele dingie want dit was nou prokureurs wat dit hanteer dat alwaar en ek belang gestel het is dat hulle gesê het hulle gaan weer aanwant Hulle besef obviously nie wat 'n groot gemors, want jy kan dit niks anders genoem. Dit is dat die mense se huise nie geregistreer nie, want hulle kan nie trek nie. Niemand weet wie betaal nou vir wie nie. Die goed is ingedien. Ehm um, so dit is taamlike chaos en dit is nog nie iets met die geld wat daar, daarmee gepaard gaan nie. Ja. So, so. Ja, nee. Want nou is hulle amptelik, hulle is nou deur 'n die hof verplig om dit te doen. En ek het gister net vir interessantheid het ek gesien gisteraand het dit 'n ding uitgekom um, wat ook gesê het dat dit lyk nou vir my die restaurante gaan op dieselfde pad moet volg. Hulle moet ook eers 'n hof ding kry wat vir my so belaglik is. Ja, die enigste islyk like, my wat die meeste geld hier hierdie hele storie uit maak is eh uh, die howe en lyk like, vir die prokureurs wat al mee te doen gaan. So ja. Hier's 'n vraag hier gou vir jou. Ehm um, van Hans Jansen, hy vra hoe gemaak as 'n mens of 'n persoon 'n huis wil koop in Kaapstad vanaf Gauteng, as hy op sy oud is. Ek weet van 'n paar mense wat al daai vraag gevra het en hulle kan nog nie daar kom nie. Eh uh, hoe maak hy mense nou? Wat wat is daai mense te staan? Ok, verstaan ek dit nou reg dat hulle klaar die huis gekoop en hulle wil weet om te trek? is dit wat hulle vra. Uh wat Over die vraag is, hoe hoe gemaak as 'n persoon nou 'n huis wil koop. So ek, ek niemand hulle het nog nie die huis gekoop nie. Okay. Uh maar hulle wil graag 'n huis koop en uh hulle moet hulle klink vir my hulle het al die besluit gemaak, maar hulle het nog nie die een gekoop nie. Maar, maar en hulle kan ook nog nie hiernatoe kom nie. Hoe maak hoe hoe gaan daai mense te werk gaan? Sien so, maar byvoorbeeld um, iemand in uit Gauteng het besluit om vir jou te kontak en hulle wil graag 'n eiendom koop wat hulle gesien het jy adverteer hierso. Eh, hoe maak ons nou met daai mense? Ok, op hierdie stadium wat ons is, dis nou al die dinge wat ons in plek gesit het, né? Nee. Ehm, um, jy doen wat ons doen is, is ons mos nou die 3D virtual tour op die huis. So, uh, kom ons veronderstel die mens doen 'n navraag oor Property 24. My Property 24 gaan die video al klaar daar wees, maar baie van die mense kyk dit mis. So as hy navraag doen van daai kant af en hy sê hy hy, hy stel belang in dit, dan stuur ek vir hom al die detail of vir haar en hy wys dan nou daar en jy vat eintlik 'n virtual walk through. Nou wat ek al voorheen gedoen het voordat daar nog 'n Covid eers insig was of dalk was dit al daar, ons het net nie geweet daarvan nie. As as mense so wel gekoop het en hulle kon on, onder omstandighede nie hier na toe kom om met 'n view nie, né? Het hulle maar gewoonlik iemand hierdie kant gekry, maar dis voordat ons nou die die walk through ding gehad het. Maar dan het hulle nou so 'n goeie pelle gekry wat namens hulle kom stap deur die huis want hulle wil 'n gevoel kry van die huis. En dan kan hulle nou vir die mense laat weet, oké, okay, dis reg. Die mense kan dan 'n aanbod insit onderhewig aan viewing. Nou, hoeveel van die agente bereid gaan wees om dit te doen, weet ek nie want ek dink dit gaan afhang van hoeveel voorraad daar is, want dit is ook dan nie jy kan ook nie verwag hy gaan dit doen en dan haal hy die huise die mark uit nie. So dit gaan ook okay, nie 'n onbepaalde ding wees nie. Maar op hierdie stadium gebeur alles nou maar oor via, jy sal die kontrak sal jy moet doen via e-mail. Um, of jy sal alzoom dit opsit by die ou of 'n voice uh, call WhatsApp voice call om dit alles te bespreek. Dit gaan alles elektronies gebeur die an, die aanbod wat hulle moet maak. Die ding gaan net om die plek self te sien. Dit gaan 'n bietjie dit gaan 'n probleem wees want die ou sal moet of reglaat familie of vriende kom kyk na die plek en dan afhangende van sy tydsgeleef kan hy nou daar insit. Dis onderhewig aan fisiese besigtiging en dan is dit die verkooper se keuse om dit te aanvaar. Maar soos ek sê, dit kan triekie raak want As die mense hier is wat gaan koop want dis wat gaan gebeur. En hulle het nie daai voorwaarde nie. Die ou gaan byvoorbeeld nie sê hy sit die mark uit noodwendig haal nie. Dit hang af van die omstandighede. Om dit sê okay, hy verkoop dit aan die mense, hy kry sy prys, alles is reg. So hy gee al daar's hier dinge soos 'n opsie nie. Hy teken hulle kontrak en hy haal die huis basies uit die mark uit tot die mense kan kom kyk. Maar natuurlik nou binne perke as die ouens verplaas word of wat ook al. Ja ja, nee, ek hoor jou. Ja. En ehm um, ek neem ek, ek wil amper almal aanbeveel as jy nou nog nie gaan kyk toe lyk like die virtual tour nie. Doen jy jouself eers gaan soek vir enige hardkort eiendom op ehm um, op op op, op Somal Property 24 soos jy sê. Ja. En en gaan doen jy jouself eers gaan kyk hoe goed dit werk. Ek het dit nou die aand gaan sit en doen net vir die sielkundigheid want ehm um, net net om te kyk hoe dit lyk en hoe dit werk want jy speel baie vertel daarvan en dit is regtig waaros vir jouself hierdie plek stap. En wat ja. so nice is, jy Hy het 'n opsie ook waar jy hy jou basies vir jou basies deur die huis laat stap en jy kan alles sien soos wat die huis, soos wat die kamera basies deur die huis beweeg. En dit voel letterlik asof jy deur die huis loop. Jy, so jy jy kry 'n regtig 'n goeie gevoel van hoe die huis lyk like, en die idee van die spasie en en al daai klas van dinge. Ja, dis natuurlik anders en beter as jy self daar kan wees. De, dit kan daar dit kan natuurlik nooit ehm um, nooit nooit gebied word tens ek dit so moet ja. stel maar dit is 'n geval van dis 'n goeie opsie vir almal as jy nou ver is soos iemand in Gauteng wil sê maar hy en Dominique kar koop uh, dan is dit 'n geval van uh weet hoe dan kry jy dan ten minste al reeds 'n voorgevoel van hoe die huis is, hoe lyk dit binne, waarvan jy hou, waarvan hou jy nie. Is dit 'nendom waar in jy voel jy kan miskien bly al daai klasse goed. So ek dink definitief great. Ek sien nou Manne Steenberg het vir my ook 'n boodskap. Ek dink dis aangesluit vir die a, werkloosheid net nou het ons oor gepraat sieself man kan nie gaan werk as hulle nog nie 'n datum gekry het nie en hy werk blijkbaar vir Spur. Dis nogals erg. Ariën Mateus, hy hartlike oggend, uh, Pieter Jansen oggend opskop, gooi milies. Ja, ons gaan nou nou daai milies hier gooi. Miskien ons toe is ook ons almal sien wat gaan aan. Dan sê hy ook hierso, okay, sê maar die koper is tevrede en hy wil koop. Hoe gemaak om die papiere te teken? Wat het julle in plek daarvoor? Hoe hoe gaan hoe gaan daai te werk as sê maar dit is nou geval van dis 'n kopering geld teen, hulle het besluit hulle gaan koop. Hoe hoe werk die papiere teken situasie? Wat gebeur dan in so 'n geval? Kom ons sê die persoon besluit al in Gauteng, hulle is tevrede. Hulle wil nou al koop, maar hulle gaan sê maar eers teen die einde van die jaar aftrek. Hoe hoe werk dit met die teken van die papiere? Okay, nee, ons is heeltemal gegeer vir dit. So, wat gebeur as jy self 'n Zoom meeting opsit met die koper aan die ander kant? Ehm um, jy gaan vir hom 'n 'n kontrak, 'n OTP wat ons noem offer to purchase gaan jy vermeil. Dan sit jy met hom 'n Zoom meeting op indien dit nodig is en dan gaan jy met hom die kontrak deur. En jy voltooi dit en hy ons het 'n online signature wat geldig is. 'n nuwe ding wat ons ingestel het. So die kliënt kyk jy, hy kan dit op 1 van 2 minute doen. Hy kan dit daar aan die kant waar ever hy nou is uitprint en dit dan nou teken soos wat ek al baie hier gedoen het dat al sit die mense nie in Transvalie. As jy doen die kontrak jy mail dit vir die koper, hy teken dit. Hy mail dit terug, ek mail dit vir die verkopers, hy teken dit en dan gaan en dan loop die proses net. Maar jy kan nou ehm um, kry waar die ou letterlik op sy rekenaar teken. Hy dit is ons het die funksie by ons al klaar aangestel. So hy kan letterlik <laughs> dit klink dalk vir jou snaaks, want ons het nou 'n paar goed wat ons by die kantoor sou moes teken van die huis af. So jy teken letterlik, maar jy doen alles, jy doen alles social distancing, jy gaan alles oor afstand kan doen. Kyk, dit het ons al baie jare waarmee ons waarmee ons daarmee besig was. Dit is nie 'n nuwe ding wat nou ingekom het nie, maar jy mag dit nou ons het selfs 'n funksie ingebring waar jy ou letterlik kan teken op sy rekenaar of op sy foon. So, dis fantasties. Ja. So, die tegnologie maak die dinge nou redelik makliker vir. So, daai daai kan hy doen en ek wil net terugkom na daai metaphore. Daai metaphore het ook 'n funksie waar jy kan stil staan byvoorbeeld sê net maar jy's in in die, in die leefarea of hier kom buys vir die dames. En jy wil 'n bietjie stil staan want hy loop net maar so stadig deur. Dan kan jy net stil staan. Jy self kan hom beheer om te gaan infokus net op 'n sekere area om 'n bietjie te skuy want onthou daai kamera kos 'n 100.000 rand mense. En dan het gee ek vir jou 'n vloerplan. Ek weet nie of jy nou alles wil kyk te Pieter nie. Ek gee vir jou 'n van die binnekant af. Ook of 'n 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 visual so jy kan al die kamers, al die goed van bo af sien sonder so die duck. Ja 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 nee ek het ek gezien, so, ja, daai uit ek gesien ja. Ons nogal skryf daar. En dan gee ek vir jou 'n layout plan ook so hy gee vir jou daai drie goeters. Jy kan natuurlik die ding kyk soveel so wat jy wil en jy kan terug gaan en gaan kyk. Okay, ek het nou nog hierdie kombuis. Baie by, dis werk eintlik beter as baie keer as wat mense in die plek was want nou is hulle so opgewonde. As hulle uitkom wat ek al gesien as hierdie, oh, jy hierdie ou jy's ek kan nou nie onthou nie net was, was daar was dit nou daar was dit nou daar was dit nou daar. Da, Met daai video kan hulle dit gaan oor en oor kyk as hulle wil en dis hoekom ons geinvest het. Ons het nou nog 'n kamera bygekry om dat alles goed met nou so gedoen word. So dis 'n kwaliteit ding. Hulle hartloop die Amerikaners was natuurlik baie ons een voor. So hulle het die alleen reg gekry op die kamera. So hulle vat 'n 'n gedeelte van ja, 'n video wat ons maak. Hy word ook baie Amerika, dan nou, kom hy eers terug voor dit ons hom kan laai asse. Raai, dit is nog besig ook met daai kopkrapper. Het jy al jou antwoord ingestuur het, het? Ek gou sien hierdeur paar antwoorde ingekom. Ek sien uh, <laughs> ja, okay, daar's 'n paar interessante antwoorde hierso. Uh, Janine Horn sê daar's 'n vliegtuig. Ja, Janine, jy, die vliegtuig kan aan jou seker nie aan jou raak nie. <laughs> maar onthou Ehm um, as ek aan jou raak en hy staan stil dan gaan jy mos nie doodgaan nie. So ja, daalke corona sê Bola Oliveira, uh, nee, daai is ook nie reg nie. Right, so wat is my kopkraffer vir vanoggend? Ek gaan hom weer vir jou gee. Ek raak aan die aarde en ek raak aan die lug, maar as ek aan jou raak, kan jy moontlik doodgaan. Wat is ek? So ek raak aan die aarde en ek raak aan die lug. Maar as ek aan jou raak, kan ek moontlik doodgaan. Stuur hier op antwoorde in op ons Facebook Live, dan kan ons moontlik vir jou daai pakkie stuur. Die persoon wat om eerste reg kry, kan dit vir ons eh uh, kan moontlik daai pakkie kry van haar korts dan. Antonie, betjie is op sy so pad. Ha haar antwoorde gegee en ons gaan sien watter een is die regte antwoord 'n bietjie later. Ons gaan gou-gou 'n bietjie die huur betaal sodat ons nou terug is, dan gaan ons eh uh, gou-gou 'n stukkie musiek luister en dan gesels ons nog 'n bietjie met Jacques. Brendson Chemicals and Cosmos City Kaya Sands is 'n lewer aansuur van keuse vir higieniese sensitiewe omgewings in die boerdery, voedsel, drank en gasvryheidsbedrywe. Hulle missie is om voedselveiligheid van die plaas tot op die bord te waarborg. Kosteeffektiewe reiniging en higieniese produkte word ingespan van die oorsprong reg deur die verwerkingsaanlegte tot in die kombuise en die restaurante waar voedsel voorberei en bedien word. Vandag meer as ooit tevore is higiene 'n belangrike bestuurspraktyk om winsgewendheid te verhoog, deur uitsette te verbeter en u koste te verlaag. Breinse se moderne vervaardigingsfasiliteit is ISO 9001 geakkrediteer. En baie van ons produkte, insluitend in ons smeermiddels, beskik oor SABs sertifikaat van goedkeuring, SABs 1828 en 1853. Bransjinverseker u van professionele diens en advies. Ons gespesialiseerde, koste-effektiewe produkreeks sal ten alle tye vir u beskikbaar wees. Kontak ons dan tel op 066 478 5564. O, 필레스 me op 0723262162. Alle e-posse kan gestuur word na admin@bransonchemicals.co.za. Moege soek na betroubare mense? Wel Handy Boys is jou antwoord. Ons spesialiseer in aanbouings, kombuiskaste, badkamers konstruksiewerk en bourommel verwyderings. Handy Boys is jou antwoord tot gemoedsrus en verskaf hulle dienste reg vir die beskaaf. Skakel nou vir Chris Op 072 247 5328. Ons stuur e-pos e na info@handyboys.co.za. Kom besuk ons webwerfde by www.handyboys.co.za en gaan besigtig ons handewerk. Jy sal nie spyt wees nie. Handyboys. Dit is jou antwoord tot betroubare diens. Kom. En hy's nog oulik ook. 072 247 5328. Nashwa Pearl and West Coast bedien die Bourland, Swartland, Weskus en die Witzenberg areas. Nashwa Pearl and West Coast se produkte en dienste is nie net op werk tot kopieerders nie, maar ons kan ook die volgende aan jou verhuur en dien: CCTV-stelsels, telefoonstelsels, voice and data-dienste, insluitende fiber, sageware, dokumentbestuurstelsels, access control systems, time and attendance systems, interaktiewe witborde af 'n supply soos papier, ink, lamineermasji in en vele meer. Inteendeel, Nashwa Pearl and West Coast verskaf alle kantoor toeriste. Verskeie hier opsies is beskikbaar. Kontak Nashwa Pearl and West Coast by 021 872 8252 in die Parel, Langebaan by 022 720 240 en Ceres by 023 100 4828. Stuur ook 'n e-pos na sales@nashwapwc.co.za of besoek ons webtuiste by die by 10 nashwa.co.za. Nashwa, saving you time, saving you money, putting you first. Okhond Autoskop is met trots geborg deur Team Groenewald van Hakoddan. lowstarsy.net. Right, kom so my gee is met die broers. Ek kan uh, so netos ek kan daai danspassies vir julle doen waaroor ek so uitgehaal was gisterand. So bly in geskakel daarvoor en onthou, kry jou antwoord infoskop krapper lekker nou van die broers huis hey, toe. Hoop dit gaan heerlik dan want jy is en jy krei lekker saam. Nie, nie net op uh Judas Banditti maar selfs hierop so Facebook Live saam met my en Jacques Groenewald ons gaan lekker saam hele nog gesels vir so klein tydjie. Ek sien ons is klaar eintlik al op ons limiet maar moenie worry ek ek druk mos altyd die ding so bietjie verder. Hansie, dankie vir julle. Nou kan ek dit noem vir die wat vra, so dit was die antwoord op sy vraag dat hy gewou geweet het. Ehm um, en uh so ja, saak is reg. Antoinette Beyntjies het ek sê haar haar uh het haar welig ingekry en haar Amanda Steenberg het haar kragboks ingekry <laughs> vir die antwoord op die kopkrapper. Lio sê sy het 'n antwoord gestuur op WhatsApp. Ek het hom gekry, Lio, baie dankie. Sonja bote sê ook elektrisiteit Ina van hierdie een sê hallo Pieter, Lindi weet sê môre almal en Antonet my kind sê ek moet maar so lank opwarm. Ja, ons sal nou net nou by daai jene uitkom. Ina sê ook sy wag vir my danspassies. Amanda, jy wil ek moet 'n kickboxing skop doen? Amanda, as jy sien hoe min spasie is, ek sê net, as ek 'n kickboxing skopie doen, gaan iets breek. Dit gaan of 'n been wees van my of ek gaan iets stik in skopie of ek gaan my broek skeer, maar uh ja, dit gaan maar bietjie moeilik raak, né? Sonja wou dit sê vir my sterkste. <laughs> ja, dankie. En Antonet sê hoop oom Roy is doen ook sy deel vandag. Ja, hy's ook uitgedag. So ons sal maar sien hoe dit gaan. For ons uh, voordat ons afsluit hierop Facebook Live, moenie worry ons gaan nog nie heeltemal weggaan nie. Um Jack, enigiets anders wat jy miskien wil bylas vir ons uh, luisteraars daar op Facebook Live, enigiets wat jy vir hulle wil miskien noem waarvan hulle dalk moet weet in hierdie tyd. Nee, wat Pieter, ek wil net sê baie dankie vir die uh, vir die vraag. As dit 'n paar wat die vraag gevra het. Ja, glo dit vir my 'n paar. Ja, ek ek hou van intelligente vrae. <laughs> nee, baie dankie vir die vraag. Dit is eintlik waaroor hierdie hele ding gaan. Um ons vat dit maar soos Elke week dink ek gaan daar iets anders gebeur soos wat ons aangaan met die ding en soos wat dit vorder en sal ons ook nou met nuwe goed te doen kry. As ek nou mense uitvat en ek glo daar gaan nog 'n paar lekker staaltjies ook hier inkom. So ja, as ons soos ek sê verlede week was nou stil wat betref ehm um, nuwe eiendomme wat ingekom het maar ek dink as ons nou beginne by daai goed kom dan sal ek my elke week as daar nou ietsie interessant was dit vir julle noem. Maar ja, ek wil net van my kant af vir julle vra julle moet asseblief my Facebook gaan kyk en gaan like. En ek post elke aand kan jy maar gaan kyk ehm tussen 5 en 7 hè post ek omtrent drie goed op Team Groenewoud wat van waarde is daar's resepte daar is goed om die kinders mee besig te hou dan gee ek 'n Media 24 ek kry hom in die aand so kwart oor 5 ek vat hom net so en ek post hom net so ek is nou al so as ek hom nie post nie dan vra al die mense waar is hy so <laughs> ja gaan kyk my Facebook en Pieter sal hulle weer baie veel gesê van die kompetisie So ja, en stuur vir ons vrae, want dan kan ek dan kan ons hierdie program lekker interessant. Soos daai vraag wat nou net gevra is, dis 'n baie goeie vraag want dis die goed waaroor mense erg onseker is. Hulle weet nie hoe nou en wat nou en waar nou nie. Nou ja, so jy het dan hierdie vraag het vir Jaco Groenewald, jy kan dit stuur op of ons Facebook live of jy kan dit stuur op WhatsApp 066 594 424 dag en dan is ek seker Jaco kan dit vir jou verseker. Ehm um, natuurlik antwoord. En dan ook net bygesê, as jy eiendom het of weet van eiendom wat wil verkoop word, jy kan vir Jaco Groenewald direk kontak op sy e-pos jaco.groenewald@hardcourts.co.za. Stuur hom 'n verwysing, as daai eiendom suksesvol verkoop en hy verkoop vir onder 1.5 miljoen, verdien jy jou self 'n baie lekker R2500 geskenkprys wat jy kan gaan spandeer by enige winkel daar in Tyger Verelei. Indien hy en in hom verkoop vir dubbel dit, dan verdubbel hy of nie dubbel dit nie, maar meer is 1.5 miljoen dan verdubbel hy daai bedrag vir jou na volle R5000 toe wat jy kan gaan geniet daarsobyt Tyger Verelei. So ja, moenie daarvan vergeet nie. Stuur vir hom 'n e-pos hier na jack.groenewald@harcorts.co.za. Ons kan nog so 'n netjie speel Ja, en dan moet ek seker maar my deel doen waarvoor ons hy het dag is. So bly maar ingeskakel daarvoor. Okay, jy het hy gehad ons nou. Right, maar hier is hy vir jou. Net die een vir my. Ja, ek koop hier dies op maar net die een vir my. Nikkel <laughs> is louie gehad hy. Lekker nou van Igleslo. <laughs> nou het ek my naam geslapte plank. <laughs> Lekker baie hier. En uh, ag Jacques, jy's op 'n groot 'n uh, groot boks sport. Dankie vir die ondersteuning om met die dansery daar te hoor. Nee, is 'n groot plesier. Ek sien res van die dag met afvat. Ek het nog baie planne gehad maak nou so moeg. <laughs> ja, dit is uh, nog ons uh, baie um. Sjoe, mens so moet maar vinnig uit, uh, uit asem uit asem. Right dan daai wys jy vir Jock Groenewald wat jy aan wil kry. Jy kan so maak 0.68, ek hoor nou vir my 0.6 as jy kan vir ons uh, vir hom natuurlik e-pos hier na jock.groenewald@hardcourt.co.za en dan gaan ek gou kyk of ek sy Regte nommer vir jou kan. Hoor hoe blaas ek. Dit is mos nou nie reg nie. <laughs> ek het 'n bietjie lanklaas so baie oefening gedoen in so kort tydjie, maar uh toe maar ons sal ons sal daarby uitkom. Right, as jy vir Jaco Groenewald natuurlik ook kontak, jy kan ook so maak op 0781097521. Ek gee dit gou weer vir jou. 078 uh 1097521 en dan kan jy moontlik vir jou 'n lekker 'n dag 'n lekker weltsukkie krys jy vir hom daai uh aan Natalie leiding stuur. Antonet Matjie sê vir my, "Well done oom Jacques. Goeie werk." Al met <accustomed> die reders sê baie geluk aan Marine. Ek uh, uh, gaan dit probeer. Ek hoop ek spreek die naam reg uit. Is dit Marine Rudolph met jou verjaarsdag? Speel vir speel 'n mooi sang vir haar liefde uit Kalvinia. So baie geluk Marine Rudolph met jou verjaarsdag. Ek hoop jy het 'n heerlike dag hierdae waar jy is. Antonet Matjie sê round 1 done. <beeping> 'n man dans die eenberg sê nou is rooi is volgende en uh en dan uh ja, hier was uh 'n paarkies, paar ander wat ook deur gekom het. 'n man dansiemie sê ek lês nou soos ek lag. <laughs> en dan sê sê lê ook al soos hy lag. Wat ek hoop julle het geniet en uh die saak is reg. Right, maar uh ons gaan nog so 'n stukkie musiek speel en dan uh, gaan ons ongelukkig met vir julle groet hier so op uh, op Facebook live, so dit is uh wat dit is. Ja, ek enigste aanbod vir Beilaas. Neem baie dankie julle. Ons praat volgende week weer. En ja, nooi julle vriende sê hulle moet inskakel Woensdag wanneer ons op hierdie op ehm um, live is op Facebook en laat hulle vir ons uh, vraagies kan stuur, dan kan ek dit vir hulle enigetyd antwoord. Cheers vir julle. Das hy right. Ons speel dit op Facebook live met hierdie ene van Kodaren. Jy's a legend. Yes.